Binne. Santi. Nog net so mooi soos altyd. Dag, pa. Mama sal baie bly wees om jou weer by die huis te hê. Dankie, pa. Ek het 'n vriendin se woonstel gekry voorlopig. Dag, Gerard. Jy het groot geword en hoe lank was dit? 5 jaar. Middag, opa. Kolonel. Ag, nee dinge. Ek sê jou wat. Oupa hier tussen ons en kolonel arbeid. Ek dink dit sê ding doen. Luitenant Becker, kolonel Greef. Aangename kennis, luitenant. Aangenaam, kolonel. En welkom aan beide van julle. Dankie. Verskoon my, kolonel. Julle sê julle is nou lus vir die mirages. En moeg van die ou Impalas en die ou Sabers, hè? Ek hoop jy geniet die tyd hier by ons. Die foto wat ma ook het. Pa en commandant Chris in Korea. Opa was toe bevelvoerder van 2 skade, nie waar nie? Was vrek koud daar in die winter. Makliker gegaan toe as die Sabers gekry het. Hulle spuitmotore vat makliker hier onder vriespunt rond as die Mustangs. Die foto is geneem 'n week voor jou pa. Van ek so groot is, wou ek dit ook maak soos pa, na Cheetahs. 2 skade. Nou is ons hier, hey Martin. Binne. Jammer, kolonel, ek het nie bewonder of jy sou saamkom. Aangename kennis, commandant. Gerard. Jy is luitenant Becker. Seker om nie te ontmoet, commandant. Ek is jammer, kolonel, ek het nie besef die familie het al opgedaag nie. Ek sal later kom sien oor die nuwe missiele. Is gelukkig niks ernstigs nie. Santi, welkom thuis. Gerard, luitenant, ek sien julle môreoggend 10:00, reg? Reg, commandant. Dankie, kolonel. My pet asseblief, ja. Kom so drink 'n koppie tee. Miskien kan ek jou ompraat om huis toe te kom. Welkom terug, Santi. Chris, sê nie die vir Gerard gee nie. Dis vir sy migraine. En dankie.
Dis nie motorkar hierdie nie. Genuine Flying Machine. Nooit vergeet nie, né, Boetman? Môre, kerels. Hoe voel jy, luitenant? Kommandant, ek sê nou net vir daai jong luitenantjie langsie. Dis Flying Machine hierdie. Groot gemaak op plaasbotter en mieliepap. Ja, kerels, kom saam, maar kan ons so 'n bietjie gaan gesels. Jou ma stuur dit, jy het dit glo vergeet. Of die res van die lugmag sal saamstem, betwyfel ek. Maar sover dit 2 skader aangaan, ons is die elite van die lugmag. Ons het 'n trotse geskiedenis wat ver kom. Vandag vlieg ons die vinnigste vegters in die land. En is ons saam met die ander Mirage skaders die eerste linie in geval van 'n aanval op Suid-Afrika. Julle sal julleself van niets af geestelik moet aanpas by die nuwe vereistes van krag, spoed en slaankrag van die Mirage. Haar topspoed, soos julle weet, oormag 2 maal die spoed van klank. So 1350 myl per uur. Sy klim tot 30.000 voet binne die eerste 2,5 minute. Met julle hoë vlugdrukpak kan sy 75.000 voet daal, 14 myl. En na 6 weke teorie sal julle opgaan vir die eerste keer in 'n 2-sitplek. Dan volg julle solevlug. Volgens julle rekord is julle beide bekwame vlieëniers. As julle dit nie was nie, was julle natuurlik nie in die Suid-Afrikaanse lugmag en veral nie hier nie. Ek glo julle sal gou tuis voel. Vra maar net as julle iets benodig. Kom, dan stel ek julle voor nie aan die kerels. Wanneer jy 'n tekkie het, kommandant, sou ek baie graag met u wou gesels. Opa. Ja? Ek bedoel, u en hy was mos vriende. Ek weet eintlik niks van hom as vlieënier. Jou ma, jou oupa, het jou niks vertel nie. Ja, hulle het. Maar pa is vlieënier, hy nie. Ek bedoel, net saam so 'n groot reputasie. Dis van hom wat ek byna niks weet nie, kommandant. Die vegter vlieënier in Korea. Hoor jy is die populêre weergawe, luitenant. Dan kom gesels jy weer met my. As jy daarna nog lus het. Môre kan. Net oomblik wil julle graag voorstel ons dienste aankomelinge, luitenant Miller en Becker. Maak julle tuis. Ek dink regkort sal vind dis al wat wel fout kon gewees het, kolonel. Met die ander stelsel is daar nie fout nie. Die missiele reageer andersins 100%. Dankie, kommandant. Net 'n oomblik, kommandant. Dis net my kleinseun Gerard, luitenant Miller. Kolonel? Net dit. Vreemd, wreed, noodlot. Dat hy juist hier onder jou sy opleiding moet kom voltooi. Hy gaan vra, kommandant. Moeilike vrae vir jou. Ek verwag dat sy pa se beeld geensins in sy oë sal lê as gevolg van jou antwoorde, verduidelikings of ignorering van sy vrae nie. En dan is daar Santi. Dis nou 20 jaar na Gerard se dood. Sy het nooit weer getrou nie, om sy het innig lief gehad. Ek dink sy sou graag weer die gebeure van vooraf opgekrap wil hê nie. Ek weet ek sou beslis dit nie goedkeur nie. Sal dit al wees, kolonel?
Ja? Daardie duiseligheid van jou. Ek sien jy kry dit nog. Wat wil jy eintlik sê? Ek het maar net gedink, man, moet jy nie liewer aan hulle kyk nie. Wanneer ek voel dis nodig, ja. Oké, ek het net gewonder, man. Jy wonder te veel. Totsiens, man. Ja. Ja, cheers. Met die Mirage dus kan jy uitskietstoel op 'n baie laer hoogte gebruik, want hy skiet jou omtrent 300 voor die lug aan. Wat die outomatiese valskerm genoeg tyd gee om jou veilig op die grond te bring. 'n Baie groot verbetering op jou syfers. Ongelukkig het ons nie sulke goeie apparaat in Korea gehad nie. Het jy my pa geken, vlug? Ja, luitenant. Ek was nog so luitie geweest, pas aangesluit. 2 studerseuns daar, kommandant vir jou pa. Maar dit was oorlog geweest. Baie loster as nou in vredestyd. Jy het gevlieg, teruggekom, weer gevlieg, en gehoop jy kom terug. Sommigen van jou pa het het net nie gemaakt nie. Weet jy wat gebeur het, vlug? Ag, luitenant, is daar weggevierd van hulle. Jou pa, die kommandant en nog 2 luitenante om 'n brug te gaan bom. Niemand weet wat werkelijk gebeur het nie. Net kommandant Forrie het alleen teruggekom. Maar jy moet jou nie in die storie stuur nie, luitenant. Veral nie jy nie, het is te lang terug. Stories? Wat is stories? Ag, luitenant, net omdat die kommandant alleen teruggekom het met sy vliegtuigkamera als buitewerking, is daar allerlei soorte stories, geragte. Dat hy uitgecheck het of zoiets. Maar ek glo dit nie. Dis sommer twak daar nie. Hallo, is boesempadies daai twee. Pakgat pilots, en ons pilots drop mekaar nooit nie. Jy weet mos. En sy kameras? Toe hulle die film vir hom wys, daar was niks op nie. Hel, dit was daf. En die bevelvoerder met sy skoonseun dood. Die kommandant het net 1 keer probeer vertel wat wel gebeur het. En nog nooit weer nie. Sommige mense sal hom seker ook nooit glo nie. Is ons nog haastig? Wie was haastig, luitenant? 2 ander ouens. Hoe is jou Frans, luitenant? Goed genoeg, Boetman. Goedemiddag, mademoiselle. Bonjour. What is the problem? L'automobile, il est fini. Moenie worry nie, monsieur. We fix, alright? Hoe gaat Wankie weer die kat rijden? Oh, gaat kapper die mankie rijden. You can fix it? We fix, not to worry. We like it. We also drive French automobile. The Mirage. Jou afterburners. Kapoeten ze. Take long time, big trouble, mademoiselle. Flaps. Also finish. Maybe take long time to fix. Oh, but s'il vous plaît, kind monsieur. You will fix me, please? Zou baie graag willen fix. Juffrouw, we fix. Maak recht die dangen, man. Jy verlam of iets? Moenie worry nie. Hy fix, hè? Sê, gefix. Oh, merci beaucoup, monsieur.
Merci. Merci, monsieur. Gefixt. Sy is Afrikaans. Hoe soen sy jou, Martin? Bloemen lekker. Die Franse katte is vinnige meisiekinders. Bly nie net by soen nie. Is dit nou haar manier van sê, nou kan julle met dorp toe gaan, boys? Natuurlijk. Kan nie haar teleurstel nie. Sjoe. Sy is daarom gebou, hè? Sy knoppe op plekke waar ander nie eens plekke het nie. Now I go. Jy of ek? Ek. Gaan sit jy in die kar. Moenie vir ons staan en kyk soos 'n bobbejaan nie, okay? Die Franse katte gee nie om nie, man. Wel, ek gee om. Boggerhof. Vandag is die dag. Ek het al baie gehoor van julle Franse katte. Hallo Ingrid de Villiers van Marullestraat. En wat dink maar van Ingrid? Antwoord eers my vraag, Gerard. Beter maar. Ek wil help. Ja, maar Martin het vir my gesê jy... Martin, hy is net 'n ou vrou. Ek maak hier niks maar, niks, okay? Wat sê maar van Ingrid? Ek dink sy's baie oulik, my kind. Ek sou so dink. Ja, jy is mooi, maar. Ek is 'n ou vrou vir amper 40. Ou vrou van hoeveel? Nou? Pa en kom dan Chris. Was hulle sulke groot vriende as wat almal beweer? Hulle was, ja. Maar wat se stories is dit van pa en kom dan Chris? Stories? Ag maar, dat kom dan Chris op een of ander manier nie daar was nie. In elk geval, hy moontlik nie gehelp het toe pa afgeskiet is nie. Sy kameras was gloedstikkend. Wat dink jy van hom, Gerard? Hy is 'n bloeming legende. Bevelvoerder van die cheetahs. Teenoor my? Korrek. Soos met al die ander. Maar daar's 'n muur om hom. Mens kom nooit deur tot hom nie. Ek het verwag met my. Nou ja, hy en pa was sulke vriende, maar nee. Korrek. Niks meer nie. Wat die stories betref, Gerard, niks sal ooit teen hom bewys kan word nie. En hy sal nooit die teenoorgestelde kan bewys nie. Hy moes leer saamleef daarmee. En dit kon nie maklik gewees het nie. Jou onderstel, luitenant. Goed, dit sal al wees, luitenant. Commandant. Dis 'n rowe CCD. My motor brand. Die alternator gaan lê. Maar om dan nog my sigaretaansteker ook af te skakel. Jy vorder, luitenant. Net 'n bietjie meer konsentreer op jou vlieg. Nie net op noodprosedure konsentreer nie. Jy moet daarom in die lug bly ook. Okay, commandant. Dankie.
deur toe. Al daar en 'n paar ekstra. Hier is sleg, luitenant. Heeltemal gemiddeld. Maar jou pa was ver bo gemiddeld. En dis wat ek van jou verwag. Hoekom moedig raak oor 'n bietjie vasvat? Dit doen jou goed, man. Wie is moedig? Ag man, hy weet ek wil graag meer van pa weet. Die vriend wat hy geken het. Nie die voorhou van 'n Sondagskool simbool vir matriekseun nie. Nou, hoekom vra jy hom nie sommer tromp op? Hoe kan ek nou? Hy weet mos ek het al die stories. Hel. Jy nie 'n blackout gekry nie, het jy? Maar dis niks van jou besigheid nie. Ook nie my maas nie. Verstaan jy my? Die hele kerels gesien wat staan daar vanmiddag se vlugrooster. Gaan jy vlieg? Ek gaan vlieg. Die luitenant Martin Becker kom dan vir u of wie ook al gaan my keer nie. Is dit duidelik? Praat jy, jy vlieg? Ek gaan vlieg. Jy nie gehoor wat ek gesê het nie. Ek het, maar ek glo dit. Hoe dit dollartjie daai goed vlieg sien nie meer eens geskik is nie. My mediese sertifikaat sê ek is 100%. Dit was 3 maande gelede. Maar vandag? Gerard, jy weer afspoed. Jy weet dit. Gaan jy wragtig vlieg? As Boggerol verkeerd met my. Dan laat jy my geen keuse nie. Gaan jy my rapporteer, man? Maar verstaan jy nie hoekom nie? Bewys dit. Rapporteer my en bewys dit. Voor môre. Routine kajuitgebouie. Kunsmatige horison stroombreker in. Toets na die drielse pomp. Gleurplatform aan. Batteryskakelaar aan. Hoofladerkraan aan. Linker en regter laadrukpompe aan. Warkloof, Mirage 816, die uitry instruksies. 30 minute, 8 minute vlieg.
Mirage 816, ry aanloopbaan Q1 QNH 1020. Warkloof, Mirage 816, klaar op die baan. U is geklaar op en af wanneer gereed. Wind 030, 5 knope. Mirage 816. Die drill is druk normaal. Waarskuwingsligte uit. Kajuit ligreiling aan. Kajuit toe en gesluit. Gasarm op 100%. Is druk normaal. Ligremme in. Toets brandstof hoeveelheid. Jou onderstel, luitenant. Onderstel af. Toets brandstof hoeveelheid. Arm is vas en gesluit. Rem van scherm in gereedheid. Mirage 816, draai, eindnadering, 3 wiele. Geklaar om te land, wind 300, 5 knope. Wat er daar gebeur? Commandant? Ja, ek moet dit vir jou uitspel. Vir bykans 10 sekondes was jy nie in beheer van daai vliegtuig nie. Ek verwag 'n verduideliking, luitenant.
duister geword, kommandant. Dis iets vreemds vir my. Het dit al van tevore gebeur? Nog nie in die lug nie, kommandant. En op die grond? Met 'n paar keer, die afgelope paar weke. Ek weet nie. Ek verstaan dit nie. Jy gaan onmiddellik vir 'n volledige mediese ondersoek. En jy vlieg nie weer voordat ons weet wat met jou fout is nie. Commandant, Ja, luitenant. dis luitenant Muller, kan ek praat? Gaan voort. Word hy nou so muur gepos? Zap, einde van sy loopbaan. Hang af van die mediese rapport. Commandant, jy weet dis sy lewensideaal. Om hier te kom Rajas vlieg soos sy pa. Gerard is 100% fiks. Hy was dit nog altyd. Die probleem lê veel dieper as dit. Ons sal sien. As dit so is, nou ja. Commandant, die blackouts het begin pas nadat ons gehoor het ons kom Cheetahs toe. Om presies te wees 30 minute daarna. Mag sompetlik. Daar's iets. Vorder die twee niebelinge. Soos jy bewus is luitenant Muller die afgelope paar dae besig met mediese ondersoeke. Luitenant Becker vorder na verwagting. Vreemd die fluites waarvan jy melding maak, kommandant. Sy mediese leer meld niks van fluites nie. Vreemd, ja. Die uitslag van die ondersoek sal baie interessant wees. Ek wag in spanning. Ek ook, kolonel. Sal jy my nou asseblief verskoon? Jan Sebastian Beethoven. My gunsteling komponis, wat sê jy, Susara? Ek dink is pragtig. Maar my naam is nie Susara nie. Nou vir die attitude in 2 van Mussorgsky. Hy kaal in die nag op die bergie. Jy weet mos. Ek sê, dit is duidelik en daai. Maar my naam is nie Susara nie. Maar dis mos wat ek gesê het. Right. Mooi luister, luitenant. Hallo. Kom deur. O, Martin, dis fabulous. Ek dik klassieke musiek. Wat ek het jy dit geskryf, sê? Mussorgsky, Susara, Mussorgsky. Het groot geword op Lady Brand. Nog een van sy attitudes. Commandant. Goeienaand. Goeienaand, kommandant. Kom binne. Ingrid, kommandant vir u. Aangenaam kennis, kommandant. Aangenaam kennis, juffrou. Dis Susara, commandant. Wat is jou van hem weer? Aangenaam. Hi. Ek kon nou buite in die straat hoor, jy was besig om 'n musiekwaarderingsklub te stig. Jy was streng oor by klassieke musiek. Die classics in my, hè, Martin. Nee, classics nie, enige iets. Dankie, vader. Ek gaan koffie maak of tee? Kan ek help dan nie? Ja, dankie as jy wil. Gerard, Nou, lank gelede het 'n sekere tweede luitenant vir die ook gitaar gespeel. Nogal mooi as ek reg onthou.
Libre como um passarinho, juntos de amor, juntos nós amigos, eu e tu. Alguns vivem, outros mirarão. Nunca deveremos dizer adiós. Libre um pássaro, juntos de amor, juntos nós amigos, eu e tu. Alguns vivem, outros mirarão. Nunca deveremos dizer adiós. Oh, knockout! Wanneer het jy laas op daai treintjie gery? Saam met jou? Kersdag 1952. Dit was presies 2 maande voor jou troue. Gerard. Asseblief. Was julle gelukkig, Santi? Soos ons was. Kom ons gaan terug. Ek en hierdie keer het sopas besluit om verloof te raak. Ons gedink jy moet eers daarvan weet en dan kan jy sommer ons honeymoon kar ook ry. Kan jy my toelaat om te bestuur? Ag man. Jy is so byna in die familie. Sommer 'n kans moet vat. Dis eers volgende week en teen daai tyd sal ons weet wat sê die Dan sal ons weet wat sê die dokters. Of ek besig is om gek te word. En uit die lig mag geskop gaan word. Ons nie bedoel met jou gek te skeer nie. Ons? Kom kuier vir my na julle getroud is volgende week in die Bloeming gestig. Of waar ek ook al dan sal wees.
Ek het nog 'n bier in my kamer. Af die rak. Is die koud nie maar joune, wat sê jy? Ek dink nie so nie. Ag, hoe Gerard man. My en Ingrid se troue is af. Nou sê sy skielik sy is te donders lief vir haar nou. Nie in soveel woorde nie, maar ek is afgesê, Ollie sê. Nou hoef jy nie meer met troukaart te ry nie. Ek is jammer man. Dag, maar hy dokters het jou weet gehad, hè? George. Ek het nie geweet dat julle speldokters kan 10 dae lank in eenhou besig bly nie. Hulle kan en hulle het. Nou is dit wag en kyk. Hoe Gerard man? Waar kom hierdie nonsens vandaan? Ekskuus, kan ons praat? 'n Halfuur nadat ons gehoor het ons kom Cheetahs toe kry jou eerste blackout. En van daar af gereeld. Daar's bokker om jou verkeerd man. Jy weet dit en ek weet dit. Die lugmag gaan nie kanse vat met 'n ou met sulke simptome soos jou nie. Ek weet dit. Glo my, ek weet dit. Maar dit mag belaglik klink, maar ek weet wat fout is met my. Ek weet maar te blooming goed. Kommandant. Jammer dat ek onderbreek. Wou jy dalk 'n bier gehad het, man? Wou ek sien jy het al. Gaan aan, luitenant, asseblief. Kommandant, ek dink nie. Luitenant, hier is jou mediese ondersoeksuitslag. Nou voor ons hieroor gesels. Sit, laat ek hoor. Jy was besig om te sê. Kommandant. Goed. Dit is maklik. Ek is die derde geslag vlieënier in die familie. Jy's oupa, toepa, nou ek. Ons het albei een eienskap in gemeen, een gebrek. Ek weet van ek so groot is dat oupa moes ophou vlieg weens blackouts. Toe kom pa en sy ongeluk in Korea. Niemand weet nie, en die wat weet. Selfs u, kommandant, wil nie praat nie. Maar ek weet hy moes ook blackouts gekry het, nes oupa. En dis hoekom hy verongeluk het. Ek is nommer 3. En getrou aan tradisie, toe my lewensambisie vervul word. Cheetahs. Kry ek ook blackouts. Dis my blooming lot. C'est la vie. Jou blooming lot snerp, luitenant. Jou oupa moes ophou vlieg op 48 weens blackouts, korrek. Wat jy egter nie besef nie. Hy lê aan lae bloeddruk. Normale verskynsel dus. Wat jou pa aangaan, luitenant. Ek kan jou verseker, ek en hy was, nou ja, soos julle twee. Ek sou geweet het. Hy's afgeskiet voor my oë. Afgeskiet. Is dit duidelik? Nou om terug te kom tot by jou. Hierdie klomp dokters sê, daar is absoluut niks fisies met jou verkeerd nie. Hierdie klomp skoon deur mekaar. Hulle vra vir sielkundige ondersoeke en ek weet nie wat alles nog nie. Maar ek wonder. Wanneer vlieg jy jou solo, luitenant? Vrydag, kommandant. Laat ek jou sê wat jou lot is. Jou lot, luitenant. Die Mirage, daarbo alleen. Jy kan en jy gaan. Dankie, kommandant. Hoe Gerard? Rij af voorzichtig, hoe groot. Moenie rook tot naar je opgesteven nie.
Pa ook zo aangestrapt met zijn heel eerste solo. Helde was een lang ruk terug. Sluit niet een man nie, luitenant. En ik heb haar zelf gepolished. Zo gee haar maar de hel. Oké. Die verantwoordelijkheid, commandant? Het is mijne, kolonel. Correct. Baas 802. Verklaar op je baan. Verklaar op en nou wanneer gereed. Alle voorspoed, luitenant. Bijna kie. Baas 802. Baas 802. Draai eindnadering. 3 wielen. Verklaar om te land. Wind 350, 5 knopen. Baas 802.
Hold it! Hold it! Dis vir my vanaand, 'n bijzondere voorreg. en soos my jong vriendjie tereg opgemerk het, 'n besondere voorreg om u almal, Julle, beslis julle. julle kwalifiseer nie vir u status nie. Dis sal u julle almal maar tevrede moet wees met die meer informele aanspreekterm, soos verstrek deur my dronk vriendjie hier langs my. Dankie. Armoede se dinge. Sende. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Juntos los amigos, eu e tu. Alguns vivem, outros mirarão. Nunca viveremos, libre pássaro juntos vive amor, juntos nós amigos, eu e tu. Alguns vivem, outros mirarão. Op uw seun. Hy het vandag sy eerste solo gevlieg. Sy medies. Het jy hom... Maar Gerard weer vlieg. Hy mag vlieg. Sy migraine is iets van die verlede, glo ek. Goed gevaar, hy en Klein Bekker beide. Hulle sal seker nou hier kom inloer. Op die oomblik egter dink hulle is al twee iets wat baldadig in hulle lewensvreugde. Ek is baie bly. En dankie vir al die moeite wat jy gedoen het. Net om vir my. Eet jou omelet, Santi. Dis 'n lekker een, ek het dit gemaak. Jy weet, Gerard het baie daarna uitgesien om met jou te leer vlieg. Jy's 'n legende, wie? 'n Legende met 'n verlede. Mag ek jou iets vra, Santi? Ja. Sal jy omgee as ek kom inloer nou en dan? Dan as jy wyn saambring, hoekom nie, Chris? Hoekom nie? Die kolonel het dit besonder duidelik gestel. Die kolonel. Ek is jammer, ek het nie geweet nie, Chris. Mag ek? Ek weet nie, Chris. Ek kan nie beloftes maak nie. Ons gaan weer seer kry. Ons? Ek vra nie beloftes nie. Ek het nog nooit gevra dat jy beloftes moet maak nie. Onthou jy? Gee my net tyd, Chris, asseblief. Natuurlijk. Koffie, kan jy dit maak of moet ek dit ook doen? Hi, Susara. Moeilik om 'n kenning te wees nou se daai, joh. Wat sê jy? My naam is nie Susara nie. Maar as mens het ek gesê. Susara. Hoi, alles toe wie? Wil nou gesê. Houd stop, houd op jou spoed, dis mag weer. Hoeveel naas?
98. Dit gehoor? Wat is julle kommentaar? Wel, 98 sou foneties meer korrek gewees het. Ha, grap maken, hè? Hoe vinnig is jy gewoond om te ry? Wel, dit hang af. Ons dink die brigadier ons weet. In leuke terme presies 1000 mil per uur. Daar's dit. Jy mannetjie, moenie jou triks my probeer nie. Sy pa was sekretaris van verdediging. My pa het ek nie eens geken nie. Ek was 19, Chris. Ek kon my pa nie teëgaan nie. Jy weet waarom ek met Gerard getrou het. Ons het gepraat en gepraat daaroor. Jy het geweet, né? Jou pa en sy ambisie. Was jy gelukkig, Sandy? Nee, 2 weke getroude lewe voor jy weg is. Gerard was 'n baie goeie man, Chris. Ek weet. Hy was my beste vriend. Chris, het jou maar ooit vergeef. Vir iets wat hy nie eens geweet het hy aan my. Ons kyk in die boomtuin daar wel nie gelukkig. Maar die bly goed raas weer vandag. Geen mens kan dit hou nie. Ou Bas. Sonder daai geraas sou jy nie 'n lugmag gehad het nie. Sonder 'n lugmag het ons nie 'n land gehad nie, jy nie werk gehad nie. Jy nie so fancy suit gehad nie. Kon hierdie Aminsin gewees het daai, jy weet. Bietjie gaan stil sit en ernstig nadink oor die dinge, né, ou Bas? Stam jou. Okay, jy sê. Jy nog popcorn? Nog 'n uur. Wat is die odds vir 'n spanner, hè? 14-1? Ek wonder. Hulle het ons twee nog nooit uitskrambel nie. Skrambel hulle ons wel en dis nie oorlog nie. Wonder ek wat se teken hulle vir ons gaan aanlê. Wenselig jy ons 'n bakkeneer om af te skiet. Dis net daai stilsit op die gereedheidsplatform. Uur na uur ingestrep. Keel ons nie 'n teken nie, dan skiet ek jou maar af. Sal die dag wees. Niemand skiet Michael as manne af nie.
Het jou, luitenant. Het jou. Dit is 'n heuglijke geleentheid wanneer ek aan my eie kleinseun en luitenant Becker Elkele mag 2 klipwapens kan oorhandig. Nou is julle groot mense onder al hierdie ander groot mense. Nou kom julle name op hierdie ererol van vleeniers wat al 2 maal die snelheid van klank bereik het. Nou weet ek dat luitenante Miller en Becker onlangs aan 'n verkeerskonstabel beloof het om nooit weer vinniger as 80 km/h te ry in enige voertuig nie. Maak my weemoedig as ek dink hoe die jong mense van vandag hulle beloftes so maklik breek. Welkom by die Bloubaarde. Luitenant Becker. Luitenant Miller. Frankies is op die 2 nuwe lede in die menasie vanaand. Sal jy by ons aansluit, kolonel? Ek is jammer, nee. Ek verwag 'n hoë gas van Amerika vanaand. As jy my so verskoon asseblief. Ons gaan sit. Ja, Gerard. Commandant? Commandant, ja. Ek wil eintlik met u praat. Wel al lank maar. Nou ja. My pa, commandant. Ek wou eintlik oor sy blackouts met die gesels het, maar dit is nie meer nodig nie. Net dit, commandant. Ek stel nie soseer belang in wat daai dag gebeur het nie. Wanneer jy later tyd het, sal ek graag met u wil gesels oor pa. Oor wat 'n soort mens hy was. Jy weet. Daai persoonlike dinge wat, so lyk dit my, slegs u my nog kan vertel. Sal 'n plesier wees, Gerard, enige tyd. As jy nie omgee nie, maak as dit môre of so. Ek moet vanmiddag dringend stad toe. As jy my verskoon. Sy is nie by die huis nie, kommandant. Dis die 26ste Januarie vandag. Snaaks. Toe daar staan het ek gedink. Hoe het Gerard gelyk? Gepraat. Gevoel. Maar is al te lank. Sy beeld het aanhou vervaag en dan
Dan sien ek iemand anders. Toe kyk ek op. Ek het geweet jy sou daar wees. Is dit verkeerd? Verkeerd? Hoe kan dit wees? Jy is al 20 jaar getrou nou. En hy was dit werd. Maar die lewe moet aangaan, Santi. 20 jaar getrou aan hom. Aan ons seun. Ander herinneringe. Soos? Neem my huis toe asseblief, Chris. Nee, Chris. Nee, nie weer nie. Hoekom nie? Korea. Verstaan jy wat ek wil sê, Chris? Maar wat glo jy, Santi? Ek weet nie, ek weet nie wat om te glo nie, Chris. Maar as ek weer in jou arms sou lê, soos destyds, daai 2 dae saam, dan mag ek nie meer twyfel nie. Verstaan jy, Chris? Verwag jy dat ek jou moet probeer oortuig dat ek nie verantwoordelik was vir Gerard se dood nie? Nee, Chris, nee. Wat dan? Ek weet nie, Chris. Wat weet jy dan? Hoe kan jy oor liefde praat as jy nog so iets van my kan dink? Is jy seker jy het my ooit lief gehad? Seker. Chris. Nie ek of jy kan ooit daai 2 dae saam wegvee nie, Chris. Ek het nie 'n keuse nie, het ek? Nee, Chris, jy het nie. Gerard is jou seun. Ons. Daarmee leef ek saam. 20 jaar al. Sit down. Thank you. What's your drink, Colonel? What is your national drink around here? Still DOP and Dam, is it? That's right. Gee, Colonel, that guy over there in the corner, Korea, that's it, was he there? Yes, he was there. Oh, what do you know? You mind if I go say hello to him? Go ahead. I won't be a moment. Sure. Well, hello there, Commandant. Remember me? Colonel Donaldson. Well, I'll be. How are you, sir? What a surprise. Say, this calls for celebration drink. Come on over here and join us. I'm with the Colonel. It's him, all right, Colonel. Same guy I knew back in Korea. Last time I saw him, he and that little buddy of his was celebrating New Year drunk as stunts in the shell hole pub of number 2 squadron. Whatever happened to him, that little buddy of yours? I'm afraid he was killed shortly after. He was the Colonel's son-in-law. Oh, hell, I'm sorry, Colonel. That's rough. Great little guy he was, too. Okay if I ask what happened? Well, it's a bit difficult. We were bombing the Ing Tsao Bridge. Got jumped by a couple of MiGs. Oh, that's rough. That really is rough. Wait a minute. I remember that goddamn bridge. It had about 10 arches. Must have been around January 53. I'd just been taken POW. And my POW camp was about a half a mile from the bridge. There was one heck of a lot of vac-ac and ground fire. You had a flight of 4 Sabres doing low-level bombing. I wondered at the time if I knew the pilots.
Then 5 MiGs appeared from nowhere. 2 of your guys were hit immediately, shot down in seconds. But that 4th son of a gun, he pulls out of his dive with 2 MiGs on his tail, flies straight under the bridge, shoots down one, and the other guy flies straight into one of those goddamn hunks of concrete. Those other 3, they buggered off real fast. What a great pilot. I'm sorry about your son, Colonel, but believe me, nobody stood a chance. Will you excuse me, please, Colonel? Colonel. The commandant, he was number 4? He was number 4. Wie is die vlug? 2 vlugte van 3 elk. Saam met commandant Fourie is luitenant Miller en Becker. Dan kaptein van der Linde, kaptein Boshoff en luitenant Smith. Die teken? Hulle sal beheer word deur 'n voorste lugbeheerder oor die teiken. 'n Peloton van 11 kommando deur byna 250 vyand in die nederlaag. Dis 'n ongekende verwikkeling in ons eie grondgebied, kolonel. As hulle nie lugsteen kry nie, is dit verby met die manne. Bewapening? Kanonne en 4 pyle. Sien. Hulle gaan nou oor tot die aanval, kolonel. Ek's nie toon. Nommer 2 aan Chiekeleier. Ek is raak geskiet. Controles voel egter normaal. Kan iemand kyk hoe ek lyk van naby? Ek sien jou nommer 2. Res van die vlug keer terug na basis. Hou jou rigting nommer 2. Ek kom nader van stuurboordkant. Dankie, Chiekeleier. Ek sien jou duidelik, nommer 2. Daar is nie veel skade nie. Net om die kajuit. Is jy okay? Ek dink so, Chiekeleier. My arm en been. Daar is bloed. Ek weet nie hoe ernstig nie. Jy het meer hoogte nodig. Ons gaan klim tot 10.000 voet. Rigting 250.
Sy klim, Titelleier. Sy klim. Kolonel, die dokter is hier onder. Sy vra om op te kom. Wat? Sy sal reeds op pad, kolonel. Ek kan nie onderbly nie, pa. Ek moet ook hoor. Waterklop, Titelleier. Titelleier hard en duidelijk, gaan voort. Waterklop, ons keer terug met nommer 2 beskadig. Vlieg hier gewond, kry ambulans gereed vir noodlanding. Titelleier. Sy klim, maar ek kan nie sien nie. Alles is dof, Titelleier. Luitenant, Gerard, dis Titelleier, hoor jy my? Gerard! Ek hoor jou, Titelleier. Ek kan nooit beter sien. Weet nie wat dit is nie. Hou jou hoogte, Gerard. Hou dit daar. Jou spoed is oké. Hoe lyk jou straatpyp temperatuur? Alles oké. Behalwe sien alweer nie te goed nie. Wat is dit? Alles voel... Skiet uit, Gerard. Skiet jouself uit. Ek probeer. Wil nie werk nie, Titelleier. Beskadig. Hoe het jy geweet? Hulle het Gerard vroeg vanoggend by my laat haal. Hy het my kom vertel van Chris. Het jy met hom al gepraat? Hoe kon ek, pa? Ek het vanoggend eers gehoor. Het pa al. Jy gaan op naar links. Trek op, man. Gerard, antwoord my. Gerard! Ek kan nie sien nie. Ek kan nie sien nie. Trek op, Gerard. Jy hoor my. Trek op! Ons moet hoogte kry. Trek erop, Gerard. Hoor jy my? Gerard, sien jy die koppies voor ons? Trek haar op, Gerard. Ek kan nie. Alles is donker. Jy kan. Hoe wagtig jy kan. Luister, Gerard. Jy en ek. Ons kan. Trek haar op! Dis om, Gerard. Dis om. Hou so. Pragtig. Ek het gesê jy kan het maak. Ons gaan het maak, Gerard. Waterkloof, dis Titelleier. Ons kom direct in op aanloopbaan 01. Is jy reg vir ons? Waterkloof. Die reis van die vlugland nou. Julle kan op julle eie tyd land. Chris, bring hom huis toe. Hier is klaar om te land. Die oppervlakte wind is ligter. Jou landingswiele, Gerard. Gerard, ons is amper daar. Gerard, jou onderstel. Daar is hy. Mooi. Hou jou snelheid op. Jou spoed. Kan jy jou snelheidsmeter sien? Nee, net dof. Alles dof. Ek kan nie sien nie. Dan kyk ek vir jou. Is jy oké? Dis 'n gewone instrumentevlug. Maklik. My instrumente. Ek kan nie.
Ek praat namens jou instrumente. Jy luister net en bring hy pragtige Mirage veilig huis toe, okay? Nou bly jy stil en konsentreer. Op Arnees, Gerard. Arnees. Sy. Jou remvalskerm, luitenant. Luitenant, jou remvalskerm. Go, veiligheidsnette. Gerard, is jy oké? Uit veilige land, Sita Leier. Alles onder beheer. Ek onthou jou aan die echo van jou oë, as die winterwind in hulle huil. Ek onthou jou aan die echo van jou oë, as die lente in hulle skuil. As my dag grys en onweer is, het jou oë my gegee, die rus wat ek soek. Ek onthou jou aan die echo van jou oë. Ek onthou jou aan die echo van jou oë, as die reënboog se kleure daarin blom. Ek onthou jou aan die echo van jou oë, as die weerligstrale daarin kom. As my dag grys en onweer is, het jou oë